Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 10 om terug te gaan vir 4 tot 10 Maart. Ons gehete teksvers vir hierdie week is Openbaring 14 vers 13 en dit lees: En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê: Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Ek lees weer. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, "Skryf: Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle." Openbaring 14 vers 13. Kom ons open met gebed. Hemels Vader, baie dankie vir nog 'n les wat ons saam kan bespreek, wat ons kan deurgaan en kan sien wat U wil vir ons lewens is. Help ons Here asseblief om insig te hê in U woord en maak dit asseblief vir ons duidelik wat U wil vir ons is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 9 Maart Geestelike nalatigskap. Nou, dit is seker onmoontlik om onsself te probeer indink hoe anderster die lewe sou gewees het as sonde nooit in die wêreld ingekom het nie. Geen opgaarderry, hebzig of armoede nie. Selfs dit wat ons vandag beskou as 'n uh, regmatige eiendom wat ons besit wat ons op 'n eerlike manier verdien het, word beskou binne die konteks van 'n gevalle wêreld. Op die ou einde is daar afgesien van hoe baie of hoe min ons besit, egter een belangrike punt wat ons altyd moet onthou. Die les vra: Lees die volgende teksverse. Wat is die kern van al hierdie verse? En hoe moet daardie kern inwerk op wat ons doen met daardie materiële middele waarmee God ons ook al mee geseën het? In die lesfronds moet kyk na Psalm 24 vers 1, Hebreërs 3 vers 4, Psalm 50 vers 10, Genesis 14 vers 19 en Kolossense 1 vers 15 tot 17. Psalm 24 vers 1 lees. 'n Psalm van Dawid. Die aarde behoort aan die Here en die volle het daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. Hebreërs 3 vers 4 sê: want elke huis word deur iemand gebou. Maar hy wat alle dinge gebou het, is God. Psalm 50 vers 10 sê, want al die wilde diere van die bos is myne, die vee op berge by duisende. Genesis 14 vers 19, maar lees vers 18 ook vir konteks sê, en Magisedek, die koning van Salem wat 'n priester van God die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring en hom geseën en gesê: Geseend is Abraham deur God die Allerhoogste, die Skepper van hemel en aarde. En dan Kolossense 1 vers 15 tot 17 en hier word gepraat van Jesus wat sê hy is die beeld van die onsigbare God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op aarde is, wat sienlik en onsiglik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Ons is net meesters, bestuurders van dit wat God aan ons toevertrou het. Met ander woorde, God besit alles. Selfs die lewe wat ons het, kom van die Here af. Die krag wat ons het om enigiets te kan besit, dit kom alles van God af. So dan is dit net logies om dan wanneer ons klaar is met wat God aan ons gegee het, en wanneer ons klaar voorsien het aan dit wat ons gesin gaan nodig en hard ons afgesterf het om die res aan hom te moet teruggee raad oor rentmeesterskap bladsy 342 sê die volgende deeraan god se werk te gee maak u skatte in die hemel bymekaar alles wat u daarbo bymekaar maak is veilig teen ramp en verlies en neem toe om 'n ewige standhoudende besitting te wees en wat op u rekening in die koninkryk van die hemelle opgeteken sal staan. Daar is baie voordele daarin om te gee terwyl ons lewe. En hier volg 'n paar. Die les gee vir ons 8 voordele. Hoekom dit beter is om te gee terwyl ons lewe. 1 Die skenker kan die resultate van sy gawes sien. By ander woorde as jy bydra vir die bou van 'n nuwe kerkgebou, of miskien 'n jong persoon wat in die kollege opgelei word of miskien 'n evangelie veldtog. Jy kan dit self sien en deel wees daarvan. 2 Die bediening of 'n persoon kan onmiddellik bevoordeel word wanneer die behoefte die nodigste is. Die persoon of die bediening hoef nie te wag tot jy eens afsterf voordat hulle kan voordeel trek uit jou gawe uit nie. 3 Daar is geen onmin tussen gesinslede of vriende na jou dood nie. As jy dit nou reeds uitdeel aan wie jy wil hê dit moet gaan. 4 Dit stel 'n goeie voorbeeld van gesinswaardes, vrygewigheid en liefde tot ander. 5 Dit verminder die gevolge van boedelbelasting want as 'n mens afsterf en dit dan nalat is daar baie baie kostes aan boedelbelasting en dit kan gespaar word. Soos byvoorbeeld wanneer daar 'n huis is wat aan die kerk agtergelaat word, is dit baie minder koste wanneer 'n mens dit terwyl hy lewe in die kerk of die persoon se naam oordra, dan gaan jy baie geld spaar op boedelbelasting. 6. Die waarborg dat die gawe aan jou voorkeur persoon of persone oorgedra word die persoon of die kerk of die projek wat jy graag wil hê dit ondersteun moet ondersteun dan is daar geen inmenging van die howe of omgekrapte familielede nie 7 dit demonstreer die hart die onsugtigheid van die hart die krag van die Heilige Gees wat die hart verander het en dan 8 dit versamel skatte in die hemel Miskien kan u dink aan nog voordele wat getrek kan word deur om te gee terwyl ons nog lewe. Gesaals met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les, hier waar ons hierdie voorstel kan verstaan en kan sien. Alles behoort aan U. Here, daarom maak dit net sin dat nadat ons gesorg het vir ons gesinne, dit wat oorbly, ons gee vir U werk. Here help ons asseblief om logies te dink. Help ons Here asseblief om vir die ewigheid te dink en te beplan. Want soveel kan gedoen word deur dit wat u in die eerste plek wat aan u behoort aan ons toe vertrou het, as ons dit aan u kan teruggee. Dankie, ons o vader, vir die groot eer en voorreg om op so 'n manier ook deel te kan hê aan die verspreiding van die evangelie. Ons dankie, Vader, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle seuns. Ons is ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.